Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Op 'n warm middag in 2013 het 'n seun in 'n meer agter hulle huis geswem in Florida, Amerika, terwyl sy pa besig was met tuinwerk. Die pa merk toe op hoe 'n Amerikaanse krokodil agter die seun aanswem en het toe vir sy seun geskree om te draai. Net toe die seun sy pa bereik, het die krokodil die seun aan die been gegryp, terwyl die pa die seun aan die arms gegryp het. Die krokodil was vasberade, maar die pa het net geweier om te laat gaan. 'n Boer wat verbygery het, het die geskreeu gehoor, uit sy vragmotor gespring en die reptiel geskiet. Merkwaardig genoeg het die seun oorleef. En na weke in die hospitaal is hy deur die plaaslike koerant ondervra. Hy het vir die verslaggewer die verskriklike letsels op sy bene gewys en toe met duidelike trots bygevoeg: "Ek het ook letsels op my arms, omdat my pa my vasgehou het en nie wou los nie." Jesus sê in Johannes 10 vers 28: "En ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie." Dit beteken nie dat die vyand nie sal probeer nie. Hy sal jou laat dink jy's so ver van God af dat jy nooit ooit weer sal kan terugkeer nie. Hy sal mense oor jou pad stuur om jou moedeloos te maak. Hy sal jou in die versoeking bring om van God af weg te beweeg. Maar wanneer jy aan God behoort, kan niemand jou uit sy hand uitruk nie. Wanneer jy jou hand in God se hand steek, gryp hy dit vas en los dit nie. Jy voel dalk lus om soms te laat gaan, maar God sal nooit. Net soos hierdie seun se pa, sê jou hemelse pa vandag vir jou: "Ek het jou." Here, dankie vir die versekering dat niks my van u liefde kan skei nie. Help my om aan hierdie waarheid vas te hou, veral gedurende moeilike tye. Versterk my geloof en herinner my aan u voortdurende teenwoordigheid in my lewe. In Jesus naam bid ek dit. Amen.